praat oor weerstaan die duiwel. En Jakobus 4 vers 7 sê die volgende. Hy sê, onderwerp jouself aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van julle wegvlug. Hy sal vlug. Nou interessant, ek en Christo was nou die dag by Dr. Pieter Ollewage gewees, en toe het hy nogal 'n interessante ding geillustreer vir ons, en hy het nie geweet ek gaan hieroor praat nie, maar toe was my preek al eintlik al voorberei, en hy wys toe vir my hoekom die duiwel wegvlug, want kom ons sê, hier staan God, né? Ek moet eintlik nou 'n voorbeeld maak, kan ek so 2 ouens met maskers kry, okay, right, hier staan God nou, né? Staan, wees in die skurk, daar in my toe, jy is die duiwel, okay, lyk kyk op my, okay, nou wat gebeur nou? Hier is die duiwel, hy irriteer my en hy pla my en hy maak moeilikheid vir my. Hier is God. Nou die oomblik wanneer ek myself onderwerp aan God. Onderwerp beteken submit, dien. Wie sien die duiwel nou? Sien hy my? Nee. Hy kyk eyeball to eyeball in God se aangesig. En dis hoekom hy sal wegvlug. Baie dankie. Kom ons gee hulle 'n lekker hande klap. Okay. So onderwerp jouself. En die duiwel sal van jou wegvlug. Nou hoe onderwerp jy? Wat kan jy doen? Daar is 'n paar goeders wat ons kan doen. Daar's maniere waarop ons die duiwel kan weerstaan. En die eerste een is, staan op God se beloftes. Vind uit wat God se beloftes is, raak in jou spesifieke area van beloftes, en eis hulle vir jou lewe. Byvoorbeeld, as die duiwel jou tref met siekte, bestudeer wat die Bybel sê oor genesing en glo dit vir jou lewe. Vat die woord van die Here. As die duiwel kom en hy slaan jou finansiëel, dan onderwerp jouself aan die Here en sê, Here, ek weerstaan die duiwel, ek gee nie almalig nie, ek gee aan U aandag, want U is my voorsiener, U is my bron, U is die een wat my deurkry. As hy kom met jou met versoekings, ek onthou, eendag is ek moet so versigtig wees om dit live te sê, wat kom, maar ek was eendag besig om te skeer. Ek is 'n man, ek skeer. Die kante van my gesig, obviously. En ek staan so in die spieël en kyk, en ek kry so warm gevoel. Toe sien ek is my boekmens wat in die wasbak kan. Maar ek droog hom so af, en terwyl ek in die spieël besig, of terwyl ek besig is om te skeer, kom die vieslikste, vuilste gedagtes in my kop. En die duiwel versoek my ook. Wilde gedagtes, my maat. En dadelik dink ek, wow. Ek het nie musiek geluister waar die goeders is nie. Jy weet, deesdae moet jy voorbehoedmiddels hê vir die musiek waarna jy luister. Ek het nie sulke movies gekyk nie, ek het nie sulke scopes geskoop nie, ek het nie sulke tydskrifte gelees nie, ek het nie ge-internet browsing nie. Maar hierdie gedagtes is net daar. En ek besef toe, hierdie is 'n aanval van die vyand. Nou, kom ek vertel julle net gou vinnig oor gedagtes. Jy sien, gedagtes, die duiwel val jou aan met gedagtes. Nou, wat ek in die verlede ervaar het, ek sal byvoorbeeld, wie van julle het al ooit in die kerk gesit? Julle hoef nie hande te wys in die kamera, wys nie op julle nie, maar van julle het al in die kerk gesit, en dan word julle aandag afgetrek deur iets wat julle sien wat iets heeltemal anders is. Soos byvoorbeeld 'n girl in 'n kort rokkie,
of wat ook al, nee. Yes, en wat gewoonlik gebeur het, veral toe ek net tot bekering gekom het, as 'n tiener, jy weet, en dan stap hy die mooi meisie in, en nou is my aandag heeltyd daar, en nou kry ek hierdie gedagtes, en dan begin ek hierdie gedagtes te fight. Ek sê, ek wil nie aan dink nie, ek dink nie nou aan nie, Here, ek wil net op U fokus, en hoe meer ek fight met hierdie gedagte, hoe meer dink ek daar. En hoe meer ek fight daarteen, hoe meer dink ek daaraan, en hoe meer fight later, dan het ek nie 'n woord gehoor wat die pastoor gesê nie, my diens was 'n nagmerrie, ek stap daar uit en ek voel so skuldig as wat kan kom. Wie van julle was daar? Ok, daar was 'n paar mense daar, kan ons net gou die kamera op hulle wys, ja, ek speel. Hulle het maskers op, so niemand sal hulle kan herken. Maar in elk geval, en so het ek altyd gefight in hierdie gedagtes, en toe die ou my na die Here toe gelei het my eendag die blindste idee gegee. En ek doen dit tot vandag toe. En hy het gesê, mens fight nooit gedagtes met gedagtes. Hy het gesê, mens fight gedagtes, in die eerste plek, jy fight gedagtes met woord. As jy selfmoordgedagtes het, of as jy negatiewe gedagtes het, of as jy slegte gedagtes, wraakgedagtes, dit hoef nie altyd pondgedagtes te wees nie. Dit kan, jy weet, woede gedagtes, wie van julle wil al wraak neem? Of wie van julle wou mense net seermaak? Veral as jy goeders jy kyk in die nuus. As jy kyk die rasisme en die goed wat gebeur, dan is jy besig om jouself, jy weet, op te werk. Nog so. Dis daai kant. Klop en vir jou sal opgemaak word. En jy kry die wraakgedagtes, en jy kry hierdie, of jy het hierdie snaakse perverse gedagtes, en dan fight ons daarteen. En in die eerste plek, die manier hoe jy fight in 'n gedagte is, jy spreek woord. Die woord van die Here. En jy sê vir die duiwel, sorry, die Here het my geroep vir dit en dit en dit, ek sal julle nou die res van die voorbeeld wat gebeur het. En die tweede ding is wat jy doen, is jy kan sê, ek herken jou, maar gee nie aan jou aandag nie. In plaas daarvan om die hele tyd te fight in die gedagte, dan praat jy met die gedagte, en sê, ek herken jou, maar gee nie aan jou aandag nie. Wat gebeur het is, dan sit ek in die kerk, dan kom daar hier die meisie ingestap, haar rok is so kort, as hy nog korter is, dan was het haar kraag. Jy weet, maar ek streef na heiligmaking. Ek kyk weg. Nee, maar in elk geval, en dan dink ek dadelik, jy weet, sê maar jy dink hierdie skurwe gedagte, of wat ook al, en dan, al wat ek sê, ek herken jou, maar gee nie aan jou aandag nie. En dan het ek begin om die Here te loof en prys en raak, dan is die gedagte nog 'n rukkie daar. Maar voor ek dan sê, knipmes, dan sê weg. Ek kry nie elke keer 'n fout gedagte as ek sê knipmes nie, hoor, as maar in elk geval, so, fight gedagtes met woord, of moenie aan dit aandag gee. Sê vir my, ek herken jou, maar ek ken nie aan jou aandag nie. En soos wat ek voor daai spieël staan, met hierdie skurwe goeters in my kop, sê ek net, ek herken jou, maar ek gee nie aan jou aandag nie. Ek sê, Here, hierdie is die aanval van die duiwel. Ek sê, maar Here, dankie, dat U my geroep het tot heiligmaking. Dankie dat U my nie geroep het tot sonde nie. En dankie dat ek kan weet, dat ek hoef nie te sondig nie. Ek hoef nie te struikel nie. In my swakheid is U sterk, maar ek hoef nie te struikel nie. Ek gee nie aan hierdie ding aandag nie. En so begin ek met die Here te praat, en voordat ek my kon kry, toe is alles verby. En dit bring my by my tweede punt. So die eerste een is staan op God se beloftes. As die duiwel jou kom versoek in enigiets, of die duiwel kom en hy onthou, dis waar ek
die woord ook gebruik. Staan op Godse beloftes. Godse belofte is geen versoeking, het jou aangegryp behalwe die van die mense nie. En God sal nie toelaat dat ek bo my kragte versoek word nie, en saam met die versoeking gee ook die uitkoms. Dis woord. Of God is by magte om alles te doen bo wat ons kan bid of dink. So, staan op Godse beloftes. Wat God sê oor elke situasie. As die duiwel kom en hy slaat jou met siekte, dan vertrou jy die Here vir jou genesing. Here, deur u wonde het daar vir ons genesing gekom. Here, u woord sê dat u is die Here wat ons gesond maak. Here, u woord sê dat as ons siek is, moet ons die ouderlinge laat kom, dat hulle vir ons bid, en die gebed van geloof sal die kranke red. U sal ons genees. Nommer 2, dit sluit nou aan, dit is wat ek gesê, spreek die woord. Spreek Godse woord tot die behoefte en tot Satan wanneer hy aanval. Dit is wat Jesus gedoen het toe hy versoek was deur die duiwel in Matteus 4. Jesus word versoek deur die duiwel. Wat het hy elke keer gesê? Daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. Die manier hoe hy die duiwel het hom aangeval, het hom versoek. Op 'n hele paar vlakke. Gees, siel en liggaam het hom versoek. Maar elke keer het hy gesê, daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. Nou, daarom is dit belangrik dat jy jou Bybel sal lees, sodat jy weet wat daar geskrywe staan. Dit help nie jy sê, hoor jy die Bybel sê, soos Mr. Bean moes maak. Het jy al gesien as Mr. Bean stres? Wat moet ek nou doen? Dis hoekom jy moet weet wat in jou Bybel staan. Die derde ding, ek love hierdie ene. Hoe weerstaan ons die duiwel? Die naam van Jesus. Die naam van Jesus. Filippense 2 vers 9 sê, daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. Die naam van Jesus is kragtig. As jy die naam van die Here aanroep, as jy die naam van Jesus aanroep, sal hy jou verlos. Johannes 14 vers 13 en 14 sê, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word. Vers 14, as julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Jesus is by magte om te doen ver bo wat ons kan bid of dink. Hy kan elke situasie, kan hy ons uithelp, want geen probleem is groter as Jesus nie. As 'n probleem groter was as Jesus, dan was die probleem God gewees. Maar Jesus is God, nie die probleem. Geen probleem is groter. Geen ding is groter. Kanker is nie groter as Jesus nie. Jesus is groot. Die naam van Jesus is kragtig. Gebruik die naam van Jesus in jou situasie. Roep die Here aan. Nommer 4, hier is belangrik. Gehoorsaam God. Party van ons sit in krisissituasies en het te doen met die duiwel, omdat ons ongehoorsaam was aan God. So dit is belangrik dat ons gehoorsaam sal wees aan God. Laat jy nie moeilikheid op jou eie pad bring. Maak seker dat jy in gehoorsaamheid wandel aan die bekende wil van God. In die boek Maleagi het die mense van God gesien dat hulle finansies opgevreet of verteer word, en hulle het nie verstaan hoekom nie. God het vir hulle gesê, dit was omdat hulle nie hulle tiendes betaal nie. Dis nou 'n voorbeeld. So hierdie ouens het finansiëel gesukkel, en hulle opbrengste was opgevreet deur die springkaan, die New King James sê, die devourer, die verteerde. En hierdie ouens het nie geweet hoekom nie, en God sê toe, dis omdat julle nie julle tiendes gee nie. So as julle julle tiendes gee, dan sal ek, hy sê, dan sal ek die springkaan van julle afweer. Die Engelse New King James sê, ek sal hom vervloek. Hoor 'n bietjie wat sê Maleagi 3 vers 10. En hy sê, bring die hele tiende dan na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees, en beproef my tog hierin.
Die Here sê ons gaan beproef daar. Sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle oorvloedige seën sal uitstort nie. Ek sal ook die springkant vir julle afweer, sodat hy die opbrengs van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. Hoor wat sê die New King James. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven, and pour out for you such a blessing, that there will be no room enough to receive it. Yes, that's awesome, huh? And I will rebuke the devourer for your sake, so that he will not destroy the fruits of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. So hy het gesê dat hy die verkeerdes sou bestraf as hulle hom sou gehoorsaam. Party van die moeilikheid wat ons kry, party keer van die omstandighede waarin ons is omdat ons ongehoorsaam was aan die Here. En daarom is dit nodig dat ons in gehoorsaamheid sal wandel, sodat ons die duiwel kan weerstaan. Nommer 5. Wandel in geloof. Wandel in geloof. Ons het nou 2 weke gepraat oor geloof, so ek gaan nie baie daaroor sê nie. Luister na die ander boodskappe, die ander een livestream nou, nee, deadstream nou. Hy probeer nou. Sonder geloof is dit onmoontlik vir jou om God te behaag, of om die duiwel te verslaan. Geloof is 'n skild wat in staat is om die vurige pyle van die bose te kan uitblus. So wat sê Efesiërs 6 vers 16, hy sê, behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jy al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus. 1 Johannes 5 vers 4 sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. So wil jy die wêreld oorwin? Wil jy die duiwel oorwin? Hoor 'n bietjie. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Yes. Ek gaan hom weer lees, want jy het nie gehoor nie, daai yes was goed, maar hy kon 'n beter amen gehad het. Dis net stil met die boodskap luister. 1 Johannes 5 vers 4 sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. Great, wie wil die wêreld oorwin? Wie wil die vyand oorwin? Wie wil die duiwel oorwin? En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Amen. En vir 2 weke het ons gepraat oor geloof. Die goed is op YouTube, jy kan dit gaan kyk, of op Facebook. Hoe om jou geloof vry te stel. Maar dit is hoe ons die vyand oorwin, deur ons geloof. Nommer 6. Staan vas. Staan vas. Moenie gaan lê nie. Moenie weghardloop nie. Staan vas. Staan jou man en moenie opgee nie. Efesiërs 6 vers 11 tot 13 sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Nou dog jy, woe, dis al maar 'n klomp vyande hier. Onthou, God het gesê, hy sal jou nooit bo jou kragte laat versoek nie. So hy dink jy het genoeg krag om hierdie goed uit te sorteer. God dink jy het genoeg krag om hierdie vyand te kan uit te sorteer. Ja. Jy het genoeg autoriteit. Ek Ek het een keer 'n droom gedroom oor een van my geestelike seuns se vrou, Shannon. Ek het gedroom dat ek is besig om haar te train. Dis soos kickboxing amper. So, jy weet, ek weet ek lyk nie soos 'n kickboxing trainer nie. Wel, ek lyk miskien soos 'n trainer, ek lyk nie soos 'n kickboxer nie, maar in my droom het sy hierdie, jy weet, amper soos fighter klere aangetree, jy weet wat kickboxers het, met daai handskoene goeders, jy weet,
Daar goed van my hulle beklei nie. En in my droom, wat jy sy moet fight is 'n groot lizard. Amper soos 'n dinosaur tipe lizard ding, 'n groot ding. Maar hy is omtrent die plek waar hulle veg. Dit lyk soos, ek het al die tronk movies gesien waar die ouens so veg in die tronk, maar dan sit so 'n klomp verdiepings. En dan skree die ouens wat in die tronk is, jy weet, maar dis in 'n mall, maar dis so amper hierdie futuristiese malls, hierdie malls, winkelsentrums wat leeg is. Jy weet, so hierdie groot lizard is in hierdie mall, so groot huge, en hy lyk amper soos 'n T-Rex, maar met groter arms, en hy het so lang ster. Maar hierdie huge ding, en hy het army boots aan. Netflix is goed. Nou, dadelik klink dit, jy weet, dadelik weet jy, dit is 'n demoniese ding. En in my gees weet ek wat die droom beteken. En ek sien hoe ek besig is om haar te train. Nou, Shannon is nie die grootste meisie op hierdie aarde nie. Ek dink sy is die Ethelse size, miskien ook nog korter, ek weet nie. En ek sien in my droom hoe ek besig is om haar te train. En net voor ek wakker word, toe sê ek vir haar, jy is gereed, jy sal hom kan vat. En toe ek wakker word, en toe ek al hierdie droom vertel, dit is so awesome droom, want dit wys vir my, die vyand mag miskien groot lyk, maar wanneer ons besig is om ons toe te rus in die woord van die Here, wanneer ons besig is om 'n pad te stap met die Here, wanneer ons die Here 'n kans sal gee in ons lewens, wanneer ons op hom vertrou, nie weghardloop nie, en die vyand in die gesig staar, sal ons groter vyande oorwin as onsself. Dawid en Goliat was nie ewe groot. Maar nou wil ek vir julle sê, God en Goliat is ook nie ewe groot. En ons sal nie oor ons kragte versoek word nie. So staan vas, daar is geen ruimte vir bangbroeke in God se weermag nie. As jy bang is vir die vyand te probeer weghardloop van hom af, sal hy jou verslind. Maar as jy teen hom staan en jou wapens van geestelike oorlogvoering gebruik, sal hy van jou af wegvlug. En daai wapens kan jy gaan lees in Efesiërs. Daar's baie boodskappe daaroor. Een van hulle is die gordel van die waarheid. Jy beter die waarheid praat, anders sit jy met jou broek op jou knie. Want jy het nie 'n bel aan. Die helm van verlossing, is jy verlos? Die swaard van die woord. In elk geval, staan vas. En dan laastens, maar nie die minste nie en ook nie die onbelangrikste nie. Prys die Here in alle situasies. Ek dink nog neiging van daai ene. Prys die Here in alle situasies. Maak nie saak wat na jou gegooi word nie, laat lofprysing jou oorlogskreet wees. Julle weet wat so war cry, 'n battle cry. Charge! Laat lofprysing jou oorlogskreet wees, jou battle cry. Moenie die duiwel se pogings erken nie, bly eenvoudig standvastig in aanbidding. Moenie dat hy jou blydskap steel nie. Wat sê die Bybel? Die blydskap in die Here is my beskutting. Beskerm ons. As jy nou blydskap verloor, dis kom Paulus, hy is in die tronk, hy sit in die tronk. En hy skryf 'n brief aan 'n gemeente vir wie hy baie lief was, wat in Filippi is. En hy sê vir hulle, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Ek dink hy het gesê, ek herhaal verbly julle, want hulle het gedink, nee wag, is hierdie nou gedrink of iets? Hy is dan in die tronk. Ek sou gesê, julle moet kom wraak neem, julle moet my kom uithaal hier. Of iets. Hy sê, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal verbly julle, en laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Verbly julle. Hierdie is nie die enigste metodes nie, maar ek glo dat as jy hierdie goeders in jou lewe toepas, jy oorwinning oor die vyand gaan kry. Ja. Daar's miskien ander goeders, daar's miskien ander maniere,
En miskien het jy ook idees, maar ek sê vir jou as jy hierdie goed toepas, gaan jy die vyand oorwin. Dis wat ek doen. En baie dae voel dit asof jy besig is om die battle te verloor. Maar dis wanneer jy die duiwel moet weerstaan, en wanneer jy moet fokus op Jesus. Ek ken my liedjie, this is how I fight my battles. Hoe fight ons battles? Deur lofprysing, deur te staan op die woord van die Here, deur die woord te spreek, die naam van Jesus, deur God te gehoorsaam, te wandel in geloof, en om vas te staan. Kom ons sluit ons oor. As jy vanaand sê, ok, ek het nodig dat jy vir my bid, ek mag nie vir jou hand op lê nie, mag jy nie salf nie, ek mag nie aan jou raak nie, maar as jy vanaand sê, ok, sluit my by hierdie gebed in, ek wil graag die duiwel resist, ek sukkel op die oomblik in my lewe om die duiwel te resist. Niemand kyk nou rond nie, jy hoef nie rond te kyk, jy steek net vinnig vir my hand op as jy sê, sluit my in by hierdie gebed. Ok, daar's 'n paar hande, right, kom ons bid, kom ons vertrou die Here, dat hy 'n deurbraak gaan maak. Ons het so 'n bietjie die wys afsit as die Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet, dat U is groter en by magte om te kan doen ver bo wat ons kan bid of dink, en groter as enige vyand. Dankie dat ons kan weet, Here, dat U is lief vir ons, U is aan ons kant, en dat U het al lankal die stryd gewen. Dankie Jesus, dat ons kan weet, dat as U vir ons is, wie kan teen ons wees? Groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is, sê U woord. En op grond van die woord, en op grond van die beloftes, kom ek in die naam van Jesus, en ek bid vir elkeen wat vanaand hulle hande opgesteek het, wat gesê, ek sukkel met die duiwel, bid ek, Here, dat U vir hulle nou, daardie sterkte sal gee, daardie openbaringskennis sal gee, daardie lig sal het aangaan, dat hulle sal sien, maar hulle is sterker as die vyand, as hulle op U vertrou, en doen wat U woord sê. Ek bid, Here, dat U vir hulle krag sal gee, dat U vir hulle sterkte sal gee, wysheid sal gee, Here, bo wat hulle aan die verlede gewoond was, sodat hulle die vyand sal kan oorwin. Ek bid, Here, help hulle, om hulle te onderwerp onder U, Here, sodat die duiwel sal vlug. Help hulle om die duiwel te weerstaan. Ek bid, Here, dat U vir hulle nou daardie krag sal gee, daardie salwing sal gee, daardie toerusting sal gee, Here. Ons het die woord gepraat, maar ek bid dat U woord lewendig sal word in hulle, Here, dat hulle die skrif sal onthou, dat hulle die notas sal bestudeer, en wanneer hulle in 'n situasie kom, waar hulle voel hulle word aangeval deur die duiwel, Here, dat hulle dit sal onthou, dat hulle dit sal herroep, en Here, dat hulle kragtig die duiwel sal weerstaan, in die naam van Jesus. Here, ek bid ook daar waar die duiwel gesteel het van elkeen wat hierso is. Miskien was dit deur COVID-19, miskien was dit deur finansiële probleme. Miskien was dit as gevolg van die lockdown, maar waar die vyand gesteel het, bid ek, Here, dat U hulle sal restoreer, dat U weer vir die werklooses werk sal gee, Here, dat U vir hulle wat agter is met hulle skoolwerk sal help, Here, vir hulle krag sal gee. Ek bid, Here, vir hulle wat finansiëel gesukkel het, Here, dat U weer hulle sal restoreer in die naam van Jesus, want U is ons bron. U is ons bron. Elkeen wat sukkel met siektes, Here, bid ek dat U hulle sal genees. Elkeen wat sy familie vanaand siek is, ons mense wat hier kan wees nie as gevolg van siektes, Here, bid ek dat U hulle sal genees, dat U hulle sal aanraak in Jesus naam. Here, ek bid vir elkeen wat vanaand hier na hierdie boodskap luister, of wat die boodskap miskien kyk by die huis. Ek bid, Here, as hulle saak nog nie met U reg is nie, dat U hulle nou sal oortuig van sonde, ongeregtigheid en oordeel. Here, dat U hulle sal oortuig dat U die weg, die waarheid en die lewe is, dat die Heilige Gees nou hulle sal aanraak, en dat hulle saak met U sal regmaak, sodat wanneer U sou kom, Here, dat ons gereed sal wees
En Here, ek bid dat U hulle sonde sal vergewe. Hulle sal was in U kosbare bloed, sodat hulle rein voor U kan staan. En Here, ek bid dat elkeen wat besluit het om U te dien, wat U besluit het om U te volg, dat U Heilige Gees hulle leermeester sal wees, dat U hulle sal vul met U Heilige Gees, en dat U Heilige Gees hulle sal leer hoe om in die koninkryk te funksioneer. Dankie Here vir hierdie geleentheid wat ons by mekaar kan kom. Al is dit onder snaakse omstandighede. Dankie Here vir 'n geleentheid om met mekaar te deel. In Jesus naam. Amen.